Goeiemôre broer en suster. Ek kom van ek hoor dat die laar van Houttown van die Gideons. En ek sê vir u vanmôre Shalom. Shalom beteken vrede, veiligheid, voorspoed, geluk, gesondheid. Dit is wat ek hier toewens vanmôre. Shalom. Nou die Gideons van Houttown is nie in Houttown. Ons werk Britstown, Strijdburg, De Aar, Philipstown, Petrusville, Van der Kloof, Hikhof en Oranje. So, dis 'n groot gebied, die is eintlik ook deel van die gebied wat die Houttown laar bedien. Nou, ek het groot geword in die AGS. So ek het 'n besondere, dis vir my lekker om vanmôre hier te wees in hierdie kruis en kroon te sien. En nog 'n ding wat my lekker laat voel is dat De Aar was van my pa se eerste werk was, hy was polisieman. So ek is nou nie, was nou net 'n paar keer hier, maar so ek het 'n verbintenis eintlik tot u hierso vanmôre. Nou, in die AGS het ons groot geword en mense kry wonderlike prediking. Ek het wonderlike predikers gehoor. En een belangrike ding wat ek gehoor het was Matteus 28 vers 19. Gaan heen, maak disippels van al die nasies en doop hulle in die naam van die Vader, die Seun en die Heilige Gees. So dit is wat die Here ons vooruitgestuur het. Ek dink die Jesus het gedagte gehad dat ons 'n kerkbank moet net warm sit. Broeder en suster, ons moet uitgaan en hierdie evangelie bring aan die mense van hierdie wêreld, want almal het dit baie nodig. Nou in De Aar is daar so wat 42.000 mense. Hoeveel van hulle behoort aan 'n kerk? Het jy al so opname gemaak? Ek dink jy gaan geskok wees. Daar buite is baie probleme, dwelms, mense wat huwelike wat opbreek en al daai dinge, né? En mense wat verlore voel omdat hulle nie Jesus ontmoet het. En ek het baie so op 'n kerkraad gesit in van my pad in Benoni by die AGS. Dan is dieselfde situasie, buite is daar 'n klomp mense wat verlore gaan. En dan sê ek, broers, wat gaan ons doen? Elke Sondag is ons dieselfde paar mense wat hier by mekaar doen. Ek het nog nie die antwoord gekry. Maar toe is daar 'n oomie, oom Louis Greiling. Hy het so hierdie Gideon wapentjie na my toe gehou en hy sê vir my, ou seun, hierdie is 'n goeie werk. En ek het so 'n paar keer gesê, ja, dit is so oom, ek het ook nie eintlik mooi geweet waaroor die Gideons gaan nie. En toe sluit ek by die Gideons aan en toe ontdek ek dat hier is 'n manier hoe ons by die mense kan uitkom. Want die mense weet hier is die kerk, maar jy sit hulle rondom hulle kom die kerk toe. So jy moet na die mense toe uitgaan. Nou die Gideons gaan uit na die skole, na die tronke en 'n hele klompie plekke. En dan het ons 'n werkmetode, hierdie testamentjie. Nou ons kan sê, almal het seker maar Bybels al en so aan, maar hierdie testamentjie is iets anders. Hy is 'n manier om met iemand kontak te maak. Want jy kom by ou, dan sê jy, hoor hierso, wil jy so Bybeltjie hê, dan sê hy baie keer, ja, ek wil graag iets hê, almal wil iets hê, né? Nou agter in hierdie Bybeltjie is die verlossingsplan, dan deel jy dit, en hy kan nou maar enige taal wees, dan deel jy met hom uit hierdie Bybeltjie uit. Jy sê vir hom, God het jou lief. Maar, ons het almal verdwaal, met 'n skrif daarby. Nou het hy hom in sy Bybeltjie en hy lees dit, né? En, dan sê jy, maar God het ons so lief gehad, hy het sy seun gestuur. Ons almal moet eintlik help van ons almal is sondaars. Maar die Here het vir ons daai plan gemaak. En wil jy nou jou hart aan die Here gee? En dan bid jy saam met die persoon. En dan
as hy sy hart aan die Here gegee het, dan skryf hy sy naam in die datum van sy wedergeboorte daarmee. Dit is dan sy geboortesertifikaat eintlik. En dan sê jy vir hom, maar goed, jy moet nou 'n gemeente soek waar jy by kan aansluit. Nou die Gideons is in al die denominasies. Ek het gevind as kinders van die Here in al die kerke. Ook in die Gideons, dit is net die apostoliese kerk wat jy wil toe gaan. Dit was nou ander ons ook. Nou, in die wêreld, plaas die Gideons jaarliks 100 miljoen Bybels in. So dis nie net 'n klein visie nie. So dis 'n wonderlike bediening. En ek wil vanmôre vir u vra of u nie wil betrokke word nie. Natuurlik is dit die Heilige Gees. Die Heilige Gees met jou praat. En sê raak betrokke by hierdie gemeente, by hierdie bediening, dan moet jy betrokke raak. Die Gideons is nie 'n kerk nie, dis 'n verlengstuk van die kerk. Ons gaan in plekke in waar die kerke nie kom nie. En ons het wonderlike, baie getuienisse waarvan ek vir die ene nou gaan speel, wat u sal kan sien. Nou vra ek vir u, maar goed, hoe kan u betrokke raak? Die eerste ding wat ons vra, bid vir die Gideons. Die Gideons is 'n gebedsbediening. Daar's een ding by die Gideons elke week 'n bid hier. En ons bid, ons het gevind dat gebed, deur gebed open word deure geopen. Deur gebed gebeur daar dinge. En so ons is 'n gebedsbediening. En so wil ek vir die vra, bid vir ons. Dit is die nommer 1. Die tweede ding is, u kan betrokke raak deur by ons funksies by te woon. Die 20ste het ons 'n ontbyt hier in De Aar. En u kan gerus dit kom bywoon. U kan die besonderhede kry, en sal my besonderhede net vir u projekteer, dan kan u sien waar u my in die hande kan kry, en of werk maar deur die leierskap in die gemeente, ons sal ons inligting hier by hulle laat. Ek het hier 2 pamfletjies met my kontakinligting vir die wat belangstel. So, raak betrokke, en dan as hier mense is wat voel jy wil by die Gideon bediening betrokke raak, broer, kontak ons, sluit aan by ons, help ons van Houtdown af, het ons 'n hele klomp van die hele streek van die mense, ons sal graag van die mense ook wil betrokke raak, want hoe meer ons kan, want dit is wat ons eintlik beperk, weet die oes is ryk, hy spit op die lande, maar die arbeiders, dis baie werk, en ons is so 'n paar manne wat dit doen, maar die Here doen wonderlike dinge, deur wonderwerke, kan ons hierdie bediening voortsit. Nou, ek gaan nou vra vir die broer om dan daardie getuienis vir u te speel, en dan kan u ook dan die kontakinligting later sien. Baie dankie. Dit is 'n getuienis, een van die miljoene, wat die Gideons, wat ons daagliks by die Gideons hoor. Baie dankie. Groet vir in die lieflike naam van onze Here Jesus. Ons is nou so halfpad die diens, is dit nog gereed. Kan ons maar aangaan. Hoor jy so lekker, maar kom ons gaan nog aan. Ek sal nie lang bezig nog nie. Ek sal het kort doen, ek sê dankie vir my broer, dat ons vanmorgen kom besoek het. Jy weet, toe ek tot besering gekom het in 1984, toe vind ek 'n Gideon Bybeltjie wat ek nie weet waar ek hom gekry het en hom gevind het nie. Daai Bybeltjie was my metgeset. Daai Bybeltjie het met my gepraat. Maar ek wil vanmôre vir iets anders sê. Ons moet nie te vasklem aan een item in ons lewens nie. En ek wil dit vanmôre vir die skiller uit die woord uit. Ons moet ons oë vestig op die Leidsman van die woord. Dis Jesus Christus. Ek is so dankbaar vir die Gideons wat plase bereik. Ek het destyds vir hulle gevra of ek kan by hulle betrokke raak, is al seker 5 jaar terug. Ek het in alle geval nog nooit weer van die broers gehoor nie. Hulle ook nie gesien nie, maar in alle geval mag ek goed sê. God het my op ander maniere gebruik.
Sê vir jou, dankie my broer, gaan dra die woord uit, want dit is wat die Bybel sê. Gaan heen en verkondig die woord aan alle volke en nasies en leer hom wat ek vir julle geleer het. Wat hulle dit onderhou. Ek wil hê ons moet saam lees uit Handelinge, hoofstuk 27 vanaf vers 8 tot en met 14. Die woord daar het, kan ek dit oopmaak. Saam met my lees. En toe is my moeite dit verby gesê, dat ek wil net so vooraan gaan. Paulus word in gevangenis geneem, omdat hy God se woord verkondig. Toe vervolg hulle. En hulle stuur hom per skip na Rome toe, want hy moet voor die keiser gaan verskyn, want hy het hom op die keiser beroep, want hy was 'n Romeinse soldaat, of 'n Romeinse burger. En 'n Romeinse burger word nie sommer net so verhoor nie. Maar hy beland op die skip, wat op pad is na Rome toe. Nou lees ek verder, en toe ons met moeite dit verbygeseil het, kom ons by 'n plek wat genoem word Mooie Havens, in die nabyheid van die stad Galatia is. En omdat die geruime tyd verloop, en die scheepvaart al gevaarlik geword het, en die vastheid ook al verby was, het Paulus hulle gewaarsku en gesê, manne, ek sien dat die reis met ramp en groot skade verbonde sal wees, nie alleen vir die vrag en die skip nie, maar ook vir ons. Maar die hoofman oor 100 het meer aan die stuurman en die eienaar van die skip geglo as aan Paulus. Nou ek wil vanmôre vir u en vir my daarop let, dat ons word so baie gewaarsku. God waarsku ons so voor die tyd en met die tyd, want dan luister ons nie daarna nie. Hy sê in die 12de vers, en omdat die hawe nie geskik was om daar te oorwinter nie, het die meerderheid aangedraai om ook daarvandaan af te vaar, en indien moontlik Felix te bereik, om te oorwinter in 'n hawe Kreta, wat oop lê na die suidweste en na die noordweste. En toe die suidewind saggies waai, het hulle gedink dat hulle voorneme kon uitvoer en die ankers gelig en langs Kreta verbygeseil. Maar nie lank daarna nie, het 'n stormwind wat Eriklodon genoem word, daar neergeslaan. Toe sê Paulus vir die hoofman oor 100 en die soldate, as hierdie manne nie in die skip bly nie, kan julle nie gered word nie. Dis in die 31ste vers. Nou, my geliefde broer en suster, ons kom met moeite met 'n skip ingeseil, teen 'n wind wat ons ken, wat daar is, dis 'n vragskip, wat vaar en hy kan nie teen die winde opseil nie, hy kan nie staande bly nie. Maar tog luister ons nie toe ons gewaarsku word. Toe die stilte kom, ek wil net so vinnig deurgaan, toe die stilte kom, toe besluit die kaptein en sy stuurman, nou is nou die regte tyd dat ons gaan. En hulle verlaat die hawe. En toe hulle die hawe verlaat het, dat hulle weg is in die oopsee en die diepsee is, toe slaan hierdie ligte windjie wat die seile net styf gehou het, toe slaan hy oor in 'n storm en hulle beland in 'n woeste orkaan op die see. Paulus kom in hierdie tyd by hulle en hy sê ook vir hulle. Hy sê daar in die 31ste vers, hy sê, manne, elkeen van ons moet op hierdie skip bly. Nou wil ek oorslaan na u en my, toe ons los hierdie, ons ken nie die skrifgedeeltes, die Fanie van Zyl, ons kan hom weer gaan. Die dag toe God u en my siele gered het, toe plaas hy ons op 'n lewensskip, en hy plaas ons op 'n lewenssee. Ons is vanmôre soos elkeen individu, 'n persoon, wat ek wil vergelyk met 'n skip. En die hoofman daarvan is Jesus Christus, veronderstellend om te wees, wat vanmôre vir ons sal sê watter rigting en watter oomblik ons dit moet inslaan. Wat vir ons vanmôre waarsku en wat vir ons sê, bly op hierdie skip, moet nie hierdie skip verlaat nie. Broer en suster, ek wil vanmôre vir u skilder, dit soos wat dit staan in die God se woord,
Toe die storm op sy woede reeg, toe begin hulle gooi hulle van die skipvrag uit. Kosbare besitting, hulle voedsel gooi hulle uit. Hulle gooi alles uit om die skip ligter te maak, om die skip te red. Paulus staan in hulle midde weer op, en hy sê vir hulle, moenie bevrees wees nie. Moenie bevrees wees nie, want in hierdie nag het daar 'n man by my gestaan, 'n engel van die Here, en hy het vir my gesê, Paulus, moenie vrees nie, want jy moet voor die keiser verskyn. Paulus, jy moet voor die keiser verskyn. Die Here gee vir jou hierdie manne met skip en al. Die skip sal vergaan, maar almal van julle sal julle lewens behou. Ek wil vanmôre vir u verby sê, broer en suster, hoe seker is ons vanmôre? Hoe seker is ek vanmôre? Hoe seker is die wêreld daar buite vanmôre dat sy skip op die regte roete is? Dat sy skip nie ook in 'n storm beland nie. Wat nie van my en my nie alreeds in ons lewenspad in 'n storm nie. Ek kan so vinnig net vir u sê, broer en suster, 'n storm wat ek in was, waarin ek onskuldig was, maar wat my amper alles gekos het, omdat ek nie geluister het nie, omdat ek nie geraadpleeg het die een wat in beheer van my skip is. Hoeveel male het u en ek ons al neerstukkend gestamp, omdat ons nie vir die Heilige Gees van God luister nie. Dan laat ons hierdie skip vir ons die hawe verlaat, maar ons weet nie waarheen dit op pad nie. Ons weet nie wat vir ons wag nie. Hy sê vir ons hier, vir julle net vandag hier, wat gebeur, as jy nie luister. Hy sê dan in die 19de vers, en op die 3de dag, het ons met ons eie hande die skeepsgereedskap uitgegooi. En omdat die son en ook die sterre baie dae lank nie geskyn het nie, en in ewige storm ons gedruk het, is ons eintlik alle hoop om gered te word, ons ontneem. Halleluja, dank God vanmôre. Nie een van ons het hoef vanmôre. Al wat ons vanmôre moet doen, ons moet net God vertrou. Ons hoef nie te vrees vanmôre dat ons verlore sal gaan nie. Want die reddende hand van God was nog nooit te kort om 'n sondaar uit te haal nie. Ons het vanmôre gekyk daaraan. Ons het vanmôre geluister daaraan. Ons het vanmôre gehoor daarvan. Hoeveel van ons het al vanmôre smart en rampe deurgegaan omdat ons op God vertrou het? Wie van ons kan nie vanmôre opstaan en sê, die Here is my hulp en die Here is my krag en my psalm? Hoeveel van ons kan vanmôre opstaan en sê, daar het die Here my deurgedra? Jy weet, dit is so maklik vir ons. Dit is so maklik vanmôre vir ons om verskonings aan te voel. Om eintlik in ons swakheid nie te reg te kan antwoord. Ek praat gister met 'n man. My vrou was by gewees. Hy sê, ek vra vir hom hoe gaan het. Hy sê, ek sê vir hy vra my hoe gaan het. Ek sê, gaan goed. Hy sê, gaan het goed. Hy sê, ek vra wat met jou. Hy sê, wat sê mag sê. Hy sê, maar ek sê, jy moet, hy sê vir my, ek sê vir hom, ons moet net by die regte plek klaar. Hy vra my waar. Hoor wat hy vra. Ek vir hom sê, ons moet net nie klaar nie, dus vra hy my waar. Ek kom so met my knie op my knie, ek sê vir my broer, op hierdie twee goed. O ja, dis waar. Ons moet net na Jesus toe gaan met ons probleem. Ek wil nie vanmôre vir die preek, ek het ook nie vanmôre gekom om te preek. Ek vanmôre kom om met u te praat, as 'n mede-reisiger op hierdie skip. Want Jesus sê vir ons, bly in hierdie skip. Ons het vanmôre gehoor, ons moet uitgaan buitekant toe. Maar weet jy dat God se woord sê, ons moet ons onderlinge byeenkomste nie verwaarloos nie. Weet jy, dit is een van ons materiaal wat ons uit ons skip uitgooi. Ons lewensvaart in die see waarop ons is, dit is een van ons wapens wat ons uit ons skip uitgooi. Is om mekaar te kom ondersteun in die huis van die Here. Om by te dra,
om ons tiende te gee en ons offerandes te gee, is deel van ons oorwinnings wat ons by die skip uitgooi. Dis van ons goed wat ons help om deur te gaan. Om die kerkbywoning gereeld te doen, is nie 'n vereiste nie, dat ons hoef dit elke dag te doen, as ons dan nou nie wil nie. Maar ek vra vanmôre, gaan ons elke dag nog op ons knieë voor God, vir ons medebroer en ons suster. Dis een van ons wapens wat ons verwaarloos, wat ons uit die skip uitgooi, om die boot te red, maar ons weet nie waarheen is die boot op pad nie. Van mekaar te veroordeel vanmôre is een van die wapens wat ons uit die skip uitgooi. Soos wat Paulus en die bemanning, al hulle gereedskap, al die gaan, al die besittings wat aan ander mense behoort het, moes uit die skip uitgooi. Ankers uit die skip uitgooi. Ankers het afgemoes van die skip af, om die skip te red wat in alle geval sou vergaan. Maar die belofte, hulle sal elke een van die skip afgaan sonder maar lewensverlies te ly. Maar hoeveel van ons eienskappe wat God vir ons gee, toe hy ons siele gered het, en een van hulle is getrouheid, is opregtheid. Hy gee vir ons oorwinning, hy gee vir ons krag, hy gee vir ons lewe, hy gee vir ons blydskap, hy gee vir ons vreugde, hy gee vir ons alles. Het ons dit vanmôre in ons besitting? Het ons vanmôre 'n sekerheid vanmôre, dat as die rol daar afgelees word, dan sal dit daar wees. Hoeveel tyd spandeer ons aan God se woord? Dit is een van ons wapens wat ons uit die boot uitgooi. Dit is een van ons oorwinningsfoes vas wat ons uit die boot uitgooi. Hoeveel tyd spandeer ons om ander te bedien, om ander te bemoedig? Hoeveel tyd spandeer ons om ons herder te ondersteun? Wie van ons het al gekom en van hom met sy vrou gekom bedien in die pastorie? Dit is een van ons wapens wat ons uit die boot uitgooi. Ons verwag hy moet sondagmôre hier saam en hy moet ons lei, hy moet ons deur die woord leer en hy moet ons onderrig in God se woord. Dra ons hom op aan die Here, dra ons nog mekaar op aan die Here. Vra ons ander kerkgenote, dra ons nog ander kerkgenote op aan die Here. Wat ons vir ons land en ons bevolking. Ons kan die wêreld deurgaan en ons kan die evangelie preek tot ons blou word. Ons kan die woord van God op ons punte van ons vinger ken. Maar ons nie doen wat die woord van God sê nie, is dit vir ons niks werk nie. Dit baat ons niks nie. Ons het 'n kop vol kennis, maar ons harte vir mekaar is leeg. Kan ek vanmôre met blydskap in my hart sê, Here, ek het my broer en my suster lief? Of gaan dit so halfpad waarheid wees? Gaan dit wees wat die woord sê, jy is die warm nie, jy is die koud nie, jy is net lou? Sien ons nog mekaar se probleme raak en help ons nog mekaar? Onderskraag ons nog mekaar in probleme? Of sien ons maar net ander swaar kry, sukkel en stryd voer? Dit is nie ek nie. Dit is die ander ou. Hoeveel kindertjies word in ons land ontvoer? Maar ons sien elke dag hoe dat kindertjies alleen in die strate rondhardloop. En ons doen nie sorg om kyk, waar gaan leer, waarmee is hulle besig? Broer en suster, ek ry môre met die bak, my bakkie af, werk toe. Sê daar ou dogtertjie, ek skat daar seker 2,5, 3 jaar, sit sy alleen op die sypaadjie. Ek stop, ek gaan na die kind toe. Die kind is te klein, sy kan nie vir my verduidelik sê nie. Daar is nie 'n ma nie, daar is nie 'n pa nie, daar is nie 'n broer nie, 'n suster, niemand by aan nie. En ek dink my, ek moet kyk, ek gaan net om die blok, hier staan 2 vrouens en gesels.
Heeltemal kan die kind nie sien waar sy is nie. Sy is 'n blok van hom af, kan jy maar sê. Ek stop daar, ek sê, wie van julle se kind is dit daai? Hier sê die enetjie is myne. Ek sê, nou weet jy waar sy is? Ja, sy is hier om die hoek. Ek sê, om die hoek, jy dink nog sy is om die hoek, sy lang wel nie meer daar nie. Ek kry enetjie daar, woondes in die Noordkerk. So 'n klein dogtertjie stap sy in die pad af. Ek stop by haar en ek laai haar in die bak heen en ek ry met hom en hy onderkant staan 'n polisieman en ek stop by die polisieman en ek sê, jongen, jy moet net hierdie kind vat en maak. Van pa. Toe kom haar na by haar ma en dit sit deur mekaar. Soek haar kind, sê die polisieman vir haar, hier is jou kind. Jy beter na jou kind kyk. Dat ander mense om in die straat optel sonder sorg. Is ons nog bekommerd, broer en suster, oor ons land en ons bevolking. Dit is God se opdrag aan ons. Ek wil vir die 2 punte vanmôre noem, wat vir my maak hierdie goed sê. Paulus is op die skip. Hy staan voor die aangesig van God in dankbaarheid, dat die Here aan hom 'n belofte gemaak het. 270 mense sal gered wees saam met hom, as hulle net op hierdie skip bly in getrouheid en gehoorsaamheid. Petrus sit in 'n boot in 'n stormsee. Daar sien Jesus loop op die water en hy loop op die water loop. En hy vra Jesus en Jesus laat loop hom op die water. Maar sy oor sien nie vir Jesus raak nie, hy is verloor fokus op Jesus en hy sien die storm raak en daar sink hy. Die verskil in hierdie 2 prente is, broer en suster, as jou fokus, as jou vertroue, as jou verwagtinge en jou sieninge en jou uitkyk in Jesus Christus is, sal jy nie sink met jou boot nie. Jou boot sal vergaan waarin jy is, want hierdie liggaam sal stof word, hy sal vergaan. Maar jou siel, wat op God vertrou en wat aan hom vashou, sal gered word, want ander kan jy vra, sal jy lewe in Jesus Christus en nie sink nie. Maar as jou oog wegraak en die storms raak en jy voor die storm swyg, omdat jy jou gereedskap uitgegooi het, hoe gaan ons antwoord? Hoe gaan ons, as die rol daar afgeleef word, hoe gaan ons dit sê? Waarom stel ons verwagtinge vanmôre, broers? Met watter verwagting het u en ek vanmôre kerk toe gekom? Met watter behoefte het u en ek vanmôre kerk toe gekom? Het ons vanmôre met die verwagting gekom? Ons is daar waar die bord altyd staan, ek sal nie uitgaan, soos dat ek ingekom het. Kom ons neem vanmôre kennis van mekaar. Kom ons neem ons eie besluit vanmôre in ons harte, dat ons nooit sal versuim om mekaar aan die Here op te trek. Om vir mekaar te bid dat ons gereeld ons fokus van storms en die probleme sal afgaan. En Jesus vir hy sê, my lamp is lig en my juk is sag. Laat Jesus het ons kruis vir ons bevat uit die dit wat op ons toegerus is, dit wat die wêreld ons gun en wat die wêreld wil op ons laai, kom vat hy weg en hy gee sy las vir ons. Wat is Jesus se las? Hy sê, kom na my toe, almal wat vermoeid is, en ek sal vir julle rus gee. Ek sal vir julle vrede gee, my vrede, nie soos dit hierdie wêreld gee nie. Dan sal ons nie nodig hê om soos in Paulus met die manne soebat, bly net op die skip. En die uiteinde daarvan, het die skip vergaan.
En hulle is almal op die droë grond buitekant beland. Wat het gebeur met die boot waarop Petrus was? Die Bybel sê nie, broer en suster. Toe Petrus terug is in daai boot, toe vat Jesus oor. Toe vat Jesus oor. Maar by die see van Galilea, toe vra hy vir dieselfde Petrus, seun van Jona, het jy my waarlik lief? Hy het 3 maal vra gevra. Het jy my waarlik lief? Ek vra vanmôre dieselfde vraag vir u en vir my. Het ons waarlik Jesus lief? As ons harte, ons siel, ons gees toegerus om lief te wees vir hom wat ons lief het. So lief gehad het, dat hy sy lewe afgelê het vir ons. In die tyd van Getsemane, toe Jesus die druk nie meer kon hanteer nie, toe bid hy dat sy sweetbloeddruppels word. Jesus sê, volg my. Volg my. Sal ons daai pad kan stap. Die tuin van Getsemane. Gehoor ons. Die Bybel sê, wat sal ek gee as hy nog prys vir my vrou? Sal jy, wanneer jy op jou knieë gaan, en jy dra my aan God op, dan sien God jou, miskien nog meer as vir my. Vir ons, en elke broer en suster, sien en dokter wat die sit, dis gebede. Dis gebede wat maak dat ek vanmôre nog nie saai. Miskien is dit môre u beurt. Miskien is dit môre u kind se beurt. Wanneer jy by 'n oop graf staan, dan besef jy eers, jy kan nou niks meer doen. Maar dis kan ek nie. My broer het dit aangehaal vanmôre die woord van God. Doop hulle in die naam van die Vader, die Seun en die Heilige Gees. Hierdie selfde Paulus kom in Romeine en hy beskryf dit as 'n begrafnis wat plaasvind wanneer God toelaat, of jy toelaat dat God se Gees jou bring om deur die doopbad te gaan. As jy daarin gaan en jy staan aan die kant op, dan staan jy op as 'n nuwe skepsel in Jesus Christus. Kyk, al die dinge het verbygegaan. Alles het nou nuut geword. Vir vanmôre die Here vra, Here, ons vanmôre by hierdie deur uitgaan. Laat alles vir ons nuut word. Here, dat ek vanmôre van besluit. Ek gaan Handelinge 27 deurlees van voor tot agter. En kyk, wat doen u deur een persoon wat by u gestaan het en op u vertrou en by u gebly het tot aan die ander kant. Kom ons staan, vra net vir die Here. En maar saam met my staan vanmôre. Maar maar saam met my. Vra ons die Here vanmôre, Here, gee vir ons die krag, gee vir ons die leiding, gee vir ons die insig en die wysheid. Laat ons sal nastrewe dit wat u vir ons op ons pad bring. Vader, Seun en Heilige Gees, almagtige en alliedwyse Skepper, u wat vanmôre vir ons ken van hier van voor tot agter in hierdie gebou. U wat vanmôre elke gedagte ken,
U wat vanmôre elke lewenspad van ons neergelê het. Dis my gebed vanmôre, my God, dat ons vanmôre hier uitgaan. Dat ons harte sal vasstaan op dit en ons pas sal wees, om U woord na te strewe en dit uit te lewe. Here, nie net hier in die gebou nie, maar ook buite in die strate, ook daar waar ons werk, daar waar ons leef en waar ons wandel. Daar waar ons plaas is, daar waar ons by ons skape, ons bokke, ons beeste, ons landerye is. Here, dit is U seëninge wat ons nodig het en waarvan ons afhanklik is. Here, wees vir ons 'n God van naby. Here, verander ons innerlike na uiterlike, dat ons kan leef in die wie en in die wil van U ons Skepper. En ons dank en ons eer daarvoor. In Jesus se lieflike naam. Amen. Baie dankie vir die geduld en die liefde. Vra aan die Here seën.